Goeiedag agter kykers, ons is bly dat u weer saam met ons inloer en inkyk op hierdie program Godsdiens en Koerante, wat uitsaai vanuit die Kaap op die TV-stasie Homebase TV. Homebase TV is 'n onafhanklike Christelike stasie en ons praat hier oor Bybelsake en godsdienstige sake wat in die Koerante verskyn. Hier by my het ek vir Maurits. Welkom Maurits, ek is bly dat jy nog hier so op en wakker is, jy kan wees vandag. Dankie oom, is lekker om hier te wees. Ja, nee, 'n bietjie warm weer op die oomblik, nee? Ja, nee, die Kaap is bietjie rof, ongenadig teenoor ons vandag. En die Kaap is nie Hollands, die Kaap is warm. Ja. Maar nou ja, ten tye van uitsendinge weet ek nie of wat nog so gaan wees nie, maar ons sal maar kyk en sien. Ja, dit is so. Ja. Goed, wat het oom vir ons vandag? Wat het ek vandag? Ek het hier so moordstories. Toe ek hier so op hoërskool was, toe was daar baie van die boeke, ek onthou Karl, Karl Kielblok, en van die ander het 'n klomp boeke geskryf oor moord. Moord na ete, moord op die trein, moord hier, moord daar, en dit was redelik populêr, maar ek was nie so lief vir die moordboeke nie, ek het liewer die geskiedenisboeke gelees oor die boereoorlog en al daai tipe dinge. Maar hier nou, ons begin met 'n brug oor moord. Maar ek weet nie of jy van hierdie moord of moordgeval of tipe moord al gehoor het nie. Hulle praat hier van eko-moord. E-K-O-M-O-O-R-T. Nie ek-moord nie, eko-moord, eko-moord. Nou kyk hierso, dit is nou nog 'n heel nuwe berig wat nou vandag op die dag van ons opname hierso verskyn in die Koerant en dit sê, regslui begin veldtog, wetgewing bepleit vir die planeet. Eko-moord is 'n ernstige misdaad. Ja, ek sou so dink, enige moord is 'n ernstige misdaad, en moet so behandel word, nee. Nou ja, hulle sê so nou, byna 22 jaar na die statuut van Rome in werking getree het, beywer 'n paneel van vooraanstaande regslui, hulle nou daarvoor om eko-moord, ecocide. Jy het ooit van ecocide gehoor? Ek ook nog nooit nie, ek het al gehoor van genocide, nee? Genocide is waar baie mense uitmoor en doodmaak. Ecocide is 'n nuwe ding daarin. As 'n 5de misdaad by te voeg by die ander 4, wat deur die internasionale strafhof verhoor kan word. Ja, kyk, Suid-Afrika het mos nou vir Israel gaan aankla by hierdie internasionale strafhof oor sy moord daar in Gaza, wat sy Gaza-gevegte, en Israel sê, bevegte, hy sê, nee, nou ek is nie seker onder wat se moord hulle dit daarvan nie, ek dink hulle interpreteer dit as genocide, wat ook al. Nou sê hierso, die paneel van 12 regslui onder leiding van die Britse advokaat Philip Sands, wat dikwels in die internasionale strafhof teen oortreders van onder meer oorlogsmisdade optree, het nou met 'n veldtog begin om regeringsleiers, staatshoofde, te oorreed om in te stem om wysigings aan die statuut van Rome aan te bring, sodat eko-moord ook as 'n internasionale misdaad erken en verhoor kan word. Soos as groot dinge hierso so nou aan die kom. Verder sê die so, volgens Sands het die tyd nou aangebreek dat internasionale wetgewing ingespan word tot voordeel van alle lewe op aarde. Valerie Cabanis, menseregte spesialis en internasionale jurist, het gesê dit is noodsaaklik dat die ernstige internasionale misdade nou uitgebrei word om eko-moord in te sluit, omdat dit die vrede en veiligheid van die mensdom bedreig. Deur ekostelsels, waarvan alle lewe op aarde afhanklik is, te vernietig, word die fondamente van beskawings en toekomstige geslagte op die spel geplaas. Eko-moord is net so ernstig soos volksmoord
en oorlogsmisdade. Richard J. Rogers, uitvoerende direkteur van die Klimaatraad, het tydens die bekendstelling van die definisie gesê, ekomoord is die misdaad van die 21ste eeu. Soos is 'n heel nuwe ding, soos nou kan jy teen die aarde, nie die lewe op aarde nie, maar die aarde self, die ekosisteem op aarde, as jy hulle skade aandoen, dan is dit net so ernstig soos volksmoord en oorlogsmisdade. Nou ja, dit is bietjie erger. Wat sê die Bybel? Jy moet die omgewing, die aarde oppas en dit daar onderhou ensovoorts, maar daar's nie moedersprake daarvan nie, né? Nou gaan hy aan. Lyk is 'n oop brief wat die paneel aan regeringsleiers onder die vaandel van Stop 𝐴𝐶𝐽𝐺 International, SEI, sal seker heel wat meer van SEI hoor in die toekoms in, né? Geskryf het, vra dat regerings die wysigings aan die statuut van Rome ondersteun, sodat ekomoord tot 'n 5de internasionale misdaad verklaar word. Die paneel se definisie van ekomoord is dat die misdaad gepleeg word terwyl die oortreder daarvan bewus is dat sy dade onherroepelike skade aan die natuurlike omgewing aanrig. Die woorde gruwelike wandaad is ook in die definisie ingesluit. Dit dui daarop dat die oortreder hoofsaaklik vir sy eie gewin roekeloos en tot nadeel van die omgewing sowel as die mensdom optree. Die ekonomie se voordeel wat die oortreder uit sy optrede trek, oorskry die skade wat aan sowel die mensdom as die planeet aangerig word. In die definisie verduidelik die paneel dat die woord ecocide, die Griekse woord oikos, wat beteken huis, tuiste, habitat, gekombineer met side, wat beteken om dood te maak. Hulle wys daarop dat die woord genocide in 1944 deur die Poolse jurist Raphael Lemkin geskep is. Deur ekomoord tot 'n internasionale misdaad verklaar te kry, beklemtoon hulle sal die beskerming van die aarde wêreldwyd in wetgewing oorgeneem word. Soos, hier's nou 'n hele nuwe klas dinge, né? Ek wonder wat alles val daaronder, maar daar's baie van hierdie ekomoorde, soos hulle die definieer. Ek weet daar in die reënwoude, daar in Suid-Amerika, daar kap hulle hout af dag en nag en verwoes die hele ekosisteem daar en doen geweldige skade om hout te kry. En nou moet ons ander bome aanplant wat goed is, maar party plekke en met hulle olieskade, al die tipe dinge, soos dit hang, is interessant om te weet waar dit van toepassing is daar, soos hierdie is nou 'n nuwe ding, soos dit is seker op groot skaal hierdie wat dit geldig is, né? Een ding wat vir my baie erg uitstaan is, as ons sien waarvandaan hierdie ding gedryf word, is dit uit Rome uit. Nou, daar is nog 'n ding wat uit Rome uitgedryf word, wat ons gereeld oor praat, en dit is hierdie klimaatverandering krisis. En ons sien duidelik hoe die twee hand aan hand loop. Ekomoord is eintlik maar net 'n mooier term wat hulle nou het, om dit meer ernstig te laat klink, as jy nou skuldig is aan die klimaatkrisis. En hierso sien ons hoe hulle eintlik stelselmatig besig is om wette te maak, om op te tree teen ouens wat nie na die klimaat kyk volgens hulle standaarde nie. En soos ons sê, dit kan op groot skaal eers plaasvind, wat dit ouens is wat woude afbreek ensovoorts. Maar die vraag is, waar gaan hulle stop? En wie gaan bepaal, wanneer is jy nou besig om skade te maak aan die ekosisteem? En deur wat te doen? Ons het al gesien hoe hulle nou wette maak op, wat was dit, sekere sondae in Duitsland, wat jy nie mag ry met jou kar op sekere strate nie. En dit is nou vir bewusmaking. Ook in Rome, wat jy nie mag ry nie. Seker hier mag jy glad nie ry met 'n petrol aangedrewe kar nie. Moontlik, ek weet nie eens of jy mag ry met 'n batterykar nie. En as jy nou wat ons in die Laudato Si dokument ook sien, wat ons al van gepraat het deur Paus Franciscus, is hierdie hele ding van hulle wat wette moet begin instel, veral op Sondag, om mense te kry om
eintlik meer te rus. En hierso sien ons hand aan hand hoe hulle kan nou begin wette gee om ernstig te begin optree teen hierdie oortreders. En soos om sê, dit is baie duidelik dat daar mense is wat baie skuldig is en regtig skade verrig. Maar my vraag is weer eens, wat is hulle definisie van werklik as jy nou skade verrig? Ja. Hulle sê onherroepelike skade aan die natuurlike omgewing. Ek het eers gedink net aan die natuur, jy weet, bome, plante, daai tipe dinge, maar as dit nou natuurlike omgewing is, hulle kan dit weier maak dat as jy met te veel dieselkarre ry of wat ook al, dan kan hulle jou begin ook daar vang ensovoorts. Dis natuurlik hierdie nou 'n proses wat gaan, en die vraag is tot watter mate, hier is nou die statuut van Rome, is die katholieke kerk ook betrokke, en die Jesuïte, om hulle agenda ook hier te dryf, want al hierdie goed word gedryf deur 'n agenda. En ek het eintlik op my selfoon wat ek moet opkyk volgende keer, daar so 'n tekenprentjie van 2 man wat hardloop, en die een man is 'n COVID man, en hy gee nou sy stokkie aan, jy weet, en sy stokkie gee nou aan die koppe mense, die omgewingsmense. Hy het nou sy groot skade verrig daar, met al die kieme en dinge ensovoorts. Nou moet die omgewing dit nou oorneem en oorgaan. Dis nou die volgende groot ding daar soos. Ja, dit is interessant. Ons moet kyk waarheen hierdie alles gaan en wat hier agter sit. Nou, 'n mens moet, maar is daar nie genoeg wetgewing om die planeet te beskerm nie? Nou kom het neer op moord. 'n Mens moet meer doen om omgewing te beskerm, ja, maar waarheen lei dit, wat gaan aan? Ek weet nie. Sure. Kyk en sien. Ja. Ja, want terwyl ons op die onderwerp is, het ons 'n baie ernstige titel hierso, en die titel is minstens 8 mense vermoor. Bloedige naweek in Kaapstad. En ek lees ons 'n stukkie hierso, dit sê hierso: dit was 'n bloedige nuwejaarsnaweek in Kaapstad, waar minstens 8 mense doodgeskiet of gesteek is. Die moontlikheid dat van die sterftes bendeverwant was, word ondersoek. Niemand is nog in hegtenis geneem in verband met enige van die voorvalle nie. Die eerste voorval was Vrydag in Sandalhoutstraat, Delft, waar 'n 22-jarige man dood en nog een beseer is. En hierso gaan die berig nou verder in al die informasie en die ernstige details van die moorde ensovoorts, maar dit is baie duidelik dat dit nou 'n ding is wat grootskaal ook plaasvind. Ek meen, een naweek, soveel mense in een area, en dit is nogals 'n ernstige ding. So dis nou regte moord, dis die ekomoord, dit is werklik dis regte moord. En dis baie ernstig, ja. Ja. Maar daar is nog niks, kyk hierso, wat ek hier van hierdie moorde. Kyk, as jy moet 2 keer lees en 2 keer dink om dit nou kan begryp. Hy sê so net, Ja. misdaadstatistieke, 7000 moorde in 3 maande in Suid-Afrika. Ja, dan sê jy so, 6945 moorde in 3 maande in Suid-Afrika gepleeg volgens die jongste misdaadstatistieke. Dit is 75.4 moorde per dag. Ja. Hiervan was 881 vroue en 203 kinders onder die ouderdom van 18 jaar gewees. Ja, dan is hier so misdaadstatistieke vir die Wes-Kaap moord. Kyk hoe gaan dit op elke jaar, nee, met 10% op, poging tot moord op met 20%, ernstige leed, verkrachting, ontsedelike aanrandings, motorkapings, vragmotorkapings, rooftogte by sakepersele, rooftogte, veediefstal. Het hierdie mense nog nooit gehoor van die 10 gebooie nie? Jy mag nie steel nie, jy mag nie doodmaak nie, jy mag nie verkrag nie, jy mag nie al die verkeerde dinge doen nie. Lyk my hulle, jy weet niks daarvan af nie. Baie erg, baie erg. Sure. Myne sluit ook weer aan by dit, en dit sê hierso,
Instituut vir Sekuriteitsstudies moordsyfer die hoogste in 20 jaar. En dan sê dit onder effense afname in Wes-Kaap, om nou so 'n bietjie, daar 'n bietjie ligter te laat klink, maar dit help nou nie veel nie. Maar die berig sê bietjie verder hierso, nuwe navorsing wat daarop dui dat die moordsyfer vir die afgelope boekjaar in Suid-Afrika die hoogste in 2 dekades is beslis kommerwekkend, sê kenners. As moorde en geweldsmisdaad nie getakel word nie, kan dit die land oor die afgrond stoot, sê Dr. Johan Burger, polisiekenner. Verder sê dit hierso, Bekkie Cele, minister van polisie, het nie gister opgedaag vir 'n sitting van die gekose komitee oor petisies en uitvoerende ondernemings van die parlement om verslag te doen oor die koers van moord en ander geweldmisdaad nie. Hy het nie opgedaag nie. Hy het nie opgedaag. Hy woon nie by nie. Hy kan nie worry nie. Hy neem nie die moord ernstig op nie. Dis wat ons eintlik daar beteken en sê. Dit is verskriklik. Ja, en hier is ook 'n grafiek wat statistiek wys, en dit wys hierso van 2012 tot 13 af, het dit begin by so 16.200, en nou verlede jaar was omtrent 27.500, so dit is net onder dubbel dit omtrent, en dit lyk asof die grafiek dui aan dat dit net aanhou klim. Daar is iets verkeerd met ons morele beginsels in hierdie land. Dit is, nou ja, as dit nie is nie. Sure. Nou ja, dit is nie net moord wat 'n probleem is nie, kyk hierso. Violence report. 25,000 domestic cases in 6 months. More than 25,000 cases of domestic violence were recorded at police stations visited by the Civilian Secretariat for Police Service over a 6-month period ending March 2023. This is according to a report by the Civilian Secretariat for Police Services. Dan sê hy verder, this is of concern as domestic violence is a crime that occurs within a domestic relationship. Dis by die huis of tussen huismens wat gebeur, ne? And the perpetrator is always known to the victim. Nie vreemde persoon nie, familielid of vriende of mens wat jy ken. Meaning undetected is not the most suitable reason for closing domestic violence cases. Daar word nie veel gedoen daaromtrent nie. En kyk hierso, hierdie advertensie het my ook hierso gevang. Dis ook 'n volblad advertensiekerel. 'n vrou met 'n hand sê, seker stop. Let truth be heard. Welcome to South Africa, the rape capital of the world. Dit nie 'n skande nie. By the time you finish reading this, at least one woman would have been raped or experienced sexual violence. Her no is unheard. Speak Up is a youth-specific education service that aims to prevent and reduce rape and sexual abuse by raising awareness and giving our communities a voice that promotes positive change. En Tears is die naam van hierdie groep daar, ne? En dan, if you know someone who's been raped or abused, daar is nommers wat jy kan bel, dag of nacht. Niemand. Iets moreel verkeerd met ons landse mense hier. Of hulle gaan nie kerk nie, of hulle lees in hulle Bybels, of die godsdiens het geen invloed nie, of, nou ja, as hulle 'n bietjie later kyk, ne, wat gebeur in huisgesinne daar? Sure. Nou, ek het een wat soort van op dieselfde noot is, maar die moord skuif nou na self toe, en nie so grootliks op ander nie. En dit sê so, holiday blues, suicide driven by loneliness, financial stress. Depression and the increase in financial stress have led to an increase in suicide, especially over the festive season. This is according to the SA Depression and Anxiety Group and clinical psychologists. They were responding to a study titled Look After Your Mental Health During These Holidays, by discovery which revealed that there is an increase in suicides over the festive period. The study found that in recent years, there was an 11% increase
in suicides in December and a 9% increase in January. The study said 33% of South Africans experienced depression since COVID-19 in 2020. Hoeveel persent? 33% van die land. Lijdt in een meer of mindere mate aan depressie. Maar dit is geweldig, né? Dit is baie, miljoene mense, ja. Dit is ongelooflik. Ja, en dit sê bietjie hierso wat oorsake is. Dit sê, changes in social activities and the possible influence of the festive season may increase the risk of suicide. This is thought to be especially among those living in less urban areas and with lower socio-economic status. Some people might be experiencing mental health problems for the first time. Others with existing mental health problems might have found that recent stress elevated their condition. Experts believe that this year's tough economic conditions may increase the percentages found in this study. Ja, wel is ongelooflike werkloosheid. Mense verloor hulle werk al hoe meer en meer, kan nie voorsiening maak vir familie nie. Baie erg. Ja. Ja, om dit te gaan na 'n ander verwante saak, hier is nou nie selfdood of selfmoord nie, maar dit is dood. Hang af of jy dit nou as moord wil definieer of nie. Dit sê so, 30 die at Eastern Cape Initiation Schools. The customary rite of passage into manhood has yet again been deadly in the Eastern Cape, with 30 deaths recorded at initiation schools. This summer's initiation season has been marred by shooting incidents, assaults, torture and dehydration. Maar dit klink my soos 'n konsentrasiekamp daarin. Amper erger. Erger. According to provincial police spokesperson Majola Nkoli, the SAP had arrested about 80 suspects as of December 20, including 16 women, for allowing minors as young as 13 years age to undergo the rite of passage. Other suspects were arrested for crimes ranging from illegal circumcision to murder. Dankie toch, iets wordt gedoen. The teams that are operating in the 8 districts of the province rescued around 175 initiates from illegal initiation schools and destroyed several illegal schools. Ai, toch. 3 traditional nurses aged between 23 and 35 were expected to appear in court today on charges of attempted murder after an initiate was badly assaulted in one of the initiation schools in Lady Grey earlier this month. The 22-year-old victim, initiate, was hospitalized in ICU after sustaining serious burn wounds and several injuries to various parts of his body. An investigation led to the arrest of 3 suspects, said Nkoli. About 2 weeks ago, 26-year-old Butana Kitwa, an initiate, was shot and killed in 𝗕𝗿𝗄𝐵𝗂. This after 2 suspects entered the tent at an initiation school. Kitwa's brother, who was with him, was unharmed. Sure. Lyk my as 'n plek daar vir uitbuiting en skelms en mense wat inkom en moord pleeg, né? Dan gaan dit aan nie so. And then the Kwama village was left reeling in shock on December 5 after 𝗵𝗲𝗄𝗏 brothers 𝗕𝗿𝗿𝗄𝐿, Anele and 𝗍𝐾, aged between 8 and 26, were found dead in a pool of blood inside a hut. The 4th brother was left seriously wounded during the shooting. At the time, the traditional nurse was not present. Nou wonder ek, wat se kwalifikasies het die traditional nurse? Ek het nou nog nie gehoor van 'n traditional nurse eintlik nie. Dit is nou... Dis heel waarskynlik net 'n beter woord vir 'n sangoma. Ja. Ek wonder, wat se opleiding het hulle? Wat se kennis het hulle daar? Wat gaan aan? Gaan wonder nie, né? Ja, en is duidelik as mens die ding so dophou, dat mens kan sien, daar is bose geeste, bose goeters hier betrokke, want mense gaan nie net uit hulle eie natuur uit hierdie optrede hê nie.
mens moet regtig ek wil nie die woord mal gebruik nie, maar daar moet regtig iets ernstig fout wees om sulke besluite te maak en ander mense so skade te wil aanrig, soos wat mense nou hierso sien. En dit gebeur jaar na jaar, ons praat elke keer daaroor. En verder hierso op dieselfde onderwerp sê dit, die burger gryp in om einde te bring aan die initiasie sterftes. En hierso sien ons hoe iemand daarom wil. Moet eintlik sê initiasie moorde. Dis die ding. Eintlik moet dit sê aan initiasies oor die algemeen. Ja. Maar ja, dit sê hierso, die menseslagting wat jaarliks in die naam van tradisie en kultuur by initiasieskole afspeel, kan nie langer toegelaat word nie. Die dodetal van die somerinisiasietydperk is reeds ver verby die syfer vir die ganse tydperk verlede jaar. 2 jaar gelede, toe 45 inisiate dood is, was daar 'n landwye wekroep vir ingryping met die boodskap dat 1 sterfte reeds 1 te veel is. Maar die sterftes gaan net voort. Van hoeveel weet die owerhede sogenaamd nie. Hoeveel inisiate is vermink? Sien dit teen die agtergrond van die getal inisiate wat die afgelope dekade gesterf het, wat op meer as 700 geraam word. Dis 'n verbluffende syfer wat as 'n menseregte vergryp geag kan word. En dis die ding, ons kyk na Israel en Hamas en alles wat daar aangaan. En aanvanklik was, weet hoeveel het Hamas doodgemaak met nie, aanvanklik was het 1200 of... Oor die 1000, ja. En hierdie is nie ver van daai syfers af nie, en dit word steeds oorgekyk en toegelaat dat mense dit doen, daaraan deelneem. En die vraag is, wie besluit op wat gryp mens nou in, want dit is nou maklik om op die perdjie te spring as Israeliete doodgemaak word of so voorts, maar nou word mense vermoor, ook net so erg, en mense draai maar net die skouer, en nou aan. Ja, maar jy sien, dit word gedoen in die naam van kultuur en tradisie. Kultuur en tradisie. Dis die ding, ja. Ja, maar daar's party stemme wat opgaan. Hier is nou 'n skrywer, 𝗘𝗙𝐬𝐿𝐴𝐵𝐻𝐸𝐿 en hy staan heel waar hy sê, this is murder, daar in kleinskrif daar. Dan sê, stop sacrificing black boys in the name of tradition. Stop it. There are 3 dogmatic and dangerous groups of people in modern day South Africa. Religious, traditional cultural, and ideological fundamentalists. The common thread among the groups is that they would not accept that there is no culture, tradition, custom, and practice throughout the whole world that is static, dinge verander. This explains partly why black boys in the Eastern Cape are sacrificed annually in the name of tradition and or cultural ritual, and that few of us see that there's something wrong and criminal about the practice. Ja, so as long as it's traditional practice, is alles okay daar, maar dis moord. The traditional and or cultural passage to become a man in the Eastern Cape is becoming too extreme and dangerous for many boys. It looks like the traditional and or cultural beasts' lust for blood of more black boys in the Eastern Cape will never be satisfied. Moorde word het erger en erger en erger daar. Say further, so in the 21st century, there is no compelling reason for a person to be sacrificed in the name of the tradition and or culture in any corner of our country without anyone taking responsibility for their death. Some of our outdated and anti-progressive practices must be stopped. I do not understand why boys in the Eastern Cape are being sacrificed when there is enough modern technology, scientific evidence, and tested medical options available in private and public healthcare facilities that can be used for at least the circumcision part of the ritual, while the other teachings can be performed through the normal modern-day teaching and learning environment. Ja, presies daar. Dit is 'n operasie, circumcision. Die Jode het ook circumcision vir hulle kinders. Dis nou die klein kind, die babatjies, maar jy hoor feitlik nooit van dood in daardie gevalle nie. Hoekom hierso nou? Dis abnormaal hierso. Dan gaan hy aan hierso.
and say, as much as I want to support the initiative to revive, retain, and modernize some of our pre-colonial black traditions, culture and customs in particular, I certainly do not support the annual death of initiates in the Eastern Cape or in any corner of our country. The deaths should be treated as premeditated murder. Yeah. I also encourage the families of the dead initiates to consider a class action lawsuit against all the mayors of the local municipalities, the MEC for Cooperative Governance and Traditional Affairs, and the Eastern Cape Premier. Hier's nou baie sterk stem daarteen. Baie dankie. Ja, nog ene hierso, dit sê, sterftes by initiasieskole, skuldiges moet aan die pen ry. En ek lees ons 'n klein stuk van dit sê, Solile Williams, Oos-Kaapse LER vir Samewerkende Regering en Tradisionele Sake, het gister 'n toesagbesoek aan inisiasieskole in die Buffalo City Metro gebring, waar tydens hy gesê het, sy departement en die nasionale vervolgingsgesag moet nouer saamwerk om diegene wat vir die dood van jong mans by inisiasieskole verantwoordelik is, aan die pen te laat ry. En bietjie verder sê dit, Mosoma sê moorde by inisiasieskole is ongekend, maar moet met dringendheid ondersoek word om soortgelyke voorvalle te voorkom. In reaksie op die hoë dodetal wat reeds 11 meer as in die hele vorige somertydperk is, sê Mosoma ouers moet ingeligte besluite neem en hul seuns slegs na wettige inisiasieskole stuur. Nou, ons verstaan nie noodwendig die kultuur en die tradisie en sovoorts nie, maar ons kan maklik hierso sit en sê, maar dit sal slimmer van 'n ouer wees om glad nie hulle kinders aan dit te laat deelneem nie. Of soos hy sê, neem 'n hospitaal of 'n dokter of medici vir daardie operasiekie en dan as 'n ander kultuurlinge is, laat hulle doen dan, maar dit moet nie in dood opeindig nie. Sure. Dis nou 'n ander tragiese storie ook. Ons het al hier oor gepraat, maar kom elke keer op hierso. Kyk hierso. As girls below 14 fall pregnant, the government says it's still formulating a guiding policy on how to deal with this crisis. Maar ons al 'n paar jaar hieroor gepraat al, en lyk my niks word gedoen nie. Maar sê hulle so, impregnation of girls is statutory rape. Dan moet 'n hofsaak 'n aanklag wees vir elke onder minderjarige kind wat swanger raak. Dan sê hulle so onder die prent daar, noem hulle. Lost childhood girls as young as 10 who were among a cohort of 553 children under the age of 14 who gave birth in Eastern Cape during the 22-23 financial year. Wat van al die ander provinsies? Dan het hulle so 'n groot druk hierso. Parents have also failed because it is not the sole responsibility of government to instill values in children. As parents, we have a duty to educate them and ensure that we create a society with good values. Ja, dis die huis en die kerk wat waardes moet daar die kinders leer, maar baie plekke is daar nie 'n pa nie, daar's amper nie 'n ma nie, daar's 'n ouma en oupa partykeer of wat, daar's nie 'n gesinsverband nie. Daar's alles plat, dit sit die staat se verantwoordelikheid nie. Dan sê die brug hierso, of the 553 girls under the age of 14 who gave birth in the Eastern Cape during 2023 financial year, only 60 were reported by the Department of Health to 𝗕𝗏𝗧 centers at the case of statutory rape. Okay, daar is dan maar 'n paar, net so by die, oor die 10%, maar wat van al die ander? This is according to Jane Cowley, the provincial spokesperson on health matters in the province, who said the statistics were shocking and action was needed. If largest pregnancy rates anything to go by, then statutory rape cases are being significantly underreported. We can accurately assume that less than 1/4 of all the pregnancies of female children have been reported as statutory rape. Statutory rape in South Africa is defined as a sexual act between an adult and a minor who has not reached the legal age of consent, which is 16. Ja, baie 'n belangrike
punte daar, laat hierdie dinge moet aan aandag gegee word, en dit is die ouers en die huis wat gaan hulle aan praat verder hier so en wys wat alles gedoen moet word. Maar, ek weet nie. Die mens ding, ons 'n groot verantwoordelikheid op die ouers en hulle opvoeding, maar ook die mense wat in die gesondheidssektor werk, want hulle sê nou hierso, statutêre verkrachting is as die een persoon ouer is as 16 of 'n volwassene is en die ander een is minderjarig, maar dink baie van die gevalle is ook beide partye is onder 16 jaar oud, dan tel dit nou nie noodwendig as statutêre verkrachting nie. In die ou dae het daardie kinders gekry klomp rotanghoue en hulle nooit weer so iets gedoen daarmee. Maar lyk my dit is uitdeesdae, maar dit wys eintlik op die heeltemal verval van die familie-eenheid. En as ons nou 'n aanval op die familie self, nee, jy hoef nie families te hê nie, jy hoef nie te trou daar so, nie enkel ouers okay of geen ouers okay ensovoorts, soos dit is die samelewing wat verval en verbrokkel daar, en direk teen die Bybelse waardes en beginsels. En dis waar die probleem, en dit is die tragedie van die ding. En dis wat ons sê, dis regtig die familiestruktuur is uiters belangrik en die vyand weet dit. Ja, en dis hoekom hy dit aanval. Hy fokus op die familie. En dis een van die familie kan vernietig, dan lê alles daaronder. En dis een van die pragtige goed wat ons sien ingestel is in die tuin van Eden. Presies. Die huwelik. Ja. En ons het al baie gepraat oor hoe lyk 'n gesin as daar nie 'n pa betrokke is nie, ensovoorts. En mens kan sien, dit veroorsaak groot probleme. En die probleem is nou, die dogtertjies moet skool verlaat, om vir 'n babietjie om te sien. Hulle kan heel waarskynlik nie ooit 'n goeie werk kry nie as gevolg van dit, en hulle maak 'n kind groot met hierdie selfde mentaliteit en hierdie selfde omstandighede, en dit is maar net 'n bose siklus wat gaan aanhou tot iemand net ingryp en sê bekeer jou, ons moet hier uitkom. Ja, so verder het ek vir ons een wat nog 'n berig wat aansluit op dieselfde onderwerp, en dit sê hierso, kommer oor baie tienermaas na 145 geboortes op Kersdag. So dit was nou net op 25 Desember. Dit sê hierso, die Departement van Gesondheid is bekommerd oor die hoë voorkoms van tienerswangerskappe in die land. Van die 1708 babas wat op Kersdag gebore was 145 babas van tienermaas. Die jongste van hulle was maar 15 jaar oud en kom van Limpopo. Foster Mohale, woordvoerder van die departement, het gesê, tienerswangerskappe behoort nie net die staat se probleem te wees nie, maar almal moet die verantwoordelikheid deel. Hy het daarop gewys dat onbeplande swangerskappe 'n groot impak op tienermaas het. En verder sê dit hierso, 𝗘𝗙𝐬𝐴 𝐾𝐻 van die organisasie The Actionist, wat hom beywer vir die toekoms van Suid-Afrika, meen as iets drasties nie gebeur nie, sal die siklus nie gebreek word nie, soos ek ook nou net genoem het. Daar behoort 'n beleid te wees wat gesondheidswerkers verplig om swangerskappe van minderjariges by die polisie aan te meld, sodat dit ondersoek word. En dis die ding, die verpleegsters, die dokters, as hulle die goed sien, moet hulle dit aanmeld. Ja. Sure. Dan sê jy so nog 'n verwante brug, dit sê, time to revisit celebrating Christmas babies. Daar word elke keer groot ophef gemaak, wie is die eerste gebore op Kersfees, hoeveel Kersfeesbabas daar, ensovoorts, en hulle sê, stop dit, want dit lig net uit, dit fokus op die geboortes, en as jou baba nou 'n Kersfeesbaba is 'n wonderlike ding, maar hou op daarmee. Ja, en hier is nou nog ene, het sê, ondersoek swangerskappe van 10 tot 14-jarige meisies. En hier is 'n klein stukkie wat ek op wil fokus, dit sê so, Majola sê hy is teleurgesteld oor die skynbare klein aantal sake van statutêre verkrachting in vergelyking met die aantal swangerskappe. Ons het nou gesien uit 500 en iets is al maar net 60. Ja. En hy sê dit dui daarop dat die departement se stelsel iewers misluk, maar dit is ook belangrik om te noem dat ouers 'n ewe groot rol het om te speel in die opvoeding van kinders en waardes, en dat niemand in die gemeenskap dit moet ignoreer wanneer 'n kind swanger raak nie. Absoluut. Ja, en dis nou, ons het 2 weke terug bietjie gesels oor waardes en die land wat weer waardes moet kry. Ja. En een ding wat ook genoem het waar uitgestaan het is voorbeeld. Ja. Iemand moet 'n voorbeeld stel. Nou ek bly vir hierdie bruggie wat nou hier
is, en daar is die opskrif in klein sê, parenting, changing the fatherhood narrative. A South African dad speaks out about absent fathers, crime, and the stigma of being a single male parent. And I'd say so, I recently had the opportunity to visit several schools in Gauteng. When I asked a small group of children about the experience of having a father in their lives, I was met with many blank stares. They simply didn't have a response because they weren't growing up with one. They'd never had a consistent father by their sides. The figures back this up. According to Stats South Africa, half of all South African children don't live with their biological fathers. My experience working in the correctional services space has taught me about its far-reaching implications. There's a clear link between the access and relationship children have with their fathers and how likely they are to commit a crime, either as a child or in later life. Studies have shown that youths with the highest incarceration rates are those who didn't have a father living with them. Amongst female inmates, more than half came from homes with absent fathers. En nou maak jy 'n baie sterk saak uit. Daar moet 'n pa wees in 'n huisgesin, as die pa nou oorlede is, okay, tragies, jammer, maar andersins, as 'n man 'n kind maak, moet hy daardie kind oppas en 'n pa word van die gesin. In die ou dae, toe ek jong was, toe 'n pa van dis 'n moes trou. Ja, jy moet trou. As jy kind maak, moet jy trou en na die kind in die familie kyk daar so. Ek hoor nie daar term meer nie. Hy moes trou. Nee, hy hoef nie te trou nie. Niemand trou nie, jy kan maar net carry on nie. En so verlang daar liefde was, okay, trou is van minder belang. En van die kerke bevorder daar die beginsel, van jy kan maar saam leef en dit en dat, maar dit vernietig die huisgesin, vernietig die beginsel, vernietig die waardes. Die hele basis van die skeping is pa en ma en huisgesin. Daar sonder kry jy al die verskriklike klomp verkeerde dinge wat gebeur. So. Ja, spring so 'n bietjie na 'n ander onderwerp, maar ook 'n baie ernstige een, en dit gaan oor gesondheid. Dit sê hier so, die dag toe ek drank gelos het. Hy is nou klaar daarmee en dit voel goed, skryf Kleinboer. Nou dat ek nugter is, weet ek altyd hoe laat ek gaan slaap en my skoene is altyd soggens netjies teenoor mekaar geparkeer met hul neuse na die noorde. Ek het 84 dae laas alkohol oor my lippe gehad. Hoekom? Want ek moes oplaas erken dat 'n kruipende alkoholisme my ingehaal het. Ek was nie 'n daaglikse skinker nie, maar 'n binge drinker. Elke naweek het ek gebraai, meestal 2 maal. Die vuur, vleis en musiek was bysaak. Drank was die spulpunt. 'n paar jaar gelede het ek een Saterdag aand lelik by my agterdeur se trap geval. Daar was versagtende omstandighede. Ek het ou Crocs met gladde sole aangehad. Die een trap was nat weens die reën, maar bovenal was ek beskonke. En toe gly ek en val met my boarm teen 'n skerp betonrand, so erg dat die been in my arm gebreek en verskeie ligamente geskeur het. Ek het daar op die trap gelê en kerm en my vrou het 2 sterk pynpille gebring, wat niks gehelp het nie. En verder brei hy 'n bietjie uit oor al die finansiële onkostes wat hy toe gehad het. Hulle sê so, om en by R80.000 vir 'n spesialis wat hy moes sien, net oor die alkohol wat hy ingeneem het daai aand. Maar ek is baie dankbaar vir hom dat hy die besluit gemaak het om dit totaal en al te los en nie weer sy lippe daaraan te sit nie. Ek hoop net die alkohol los hom ook. Natuurlijk as mense dit los, dit kom terug daar, maar ja jong, alkohol is 'n gevaarlike ding. Hy vang arme mense, hy vang ryk mense, hy vang geleerde mense, niemand is daar teen bestand nie, hy vang jou net soos jy nie pas op nie. Die beste is, bly weg. Wel, kyk hierso. Hierso is nou 'n regsgeleerde, Michael Bagram, en hy het daar 'n rubriek hier, Love
thy labor, nie love thy neighbor nie, love thy labor. Hy werk met arbeidssake hierso. En nou sê hierso, why Christmas parties should preferably be alcohol-free. Nou, soos jy daar gelees, hulle gaan na die partytjies oor die alcohol. As daar nie alcohol is, word baie mense kwaad. Dat hulle kwaad word, hulle moet nie kom nie. Maar nou sê so, met partytjies vir die werkspartytjies, pas op, hy sê, another issue that often arises at this time of the year is bad and illegal behavior due to a whole host of factors. Many people misbehave at end of the year parties. This behavior is normally influenced very strongly by alcohol and other substances. The bad behavior cannot be condoned by using alcohol and drugs as an excuse. Geen verskoning, nee, jy kan nie blame op alcohol plaas, jy. Once again, it must be said that the behavior at these parties often leads to disciplinary and dismissals. Every year, I recommend that Christmas parties and any of the events should be alcohol-free, which will help with trying to control the bad and illegal behavior. It must be remembered that if people are at an official employee's party, the rules and discipline of the employer stand supreme. It doesn't help to raise an issue that the party was held off the premises and not during working hours. An official Christmas party, for instance, is still part of the work environment. Invariably, old scores and disputes rear their ugly heads when people are slightly off guard or inebriated, dronk. Dan gaan nie aan nie. Hy sê, daar's baie van hierdie sake. Mense verloor hulle werk daar, so verloor alles te, want hulle was dronk by 'n werkspartytjie gewees. Hy sê, bly weg, party should be alcohol-free. En dis die ding, oom noem dit nou, ek was 2 jaar terug by die werk waar ek as 'n projekbestuurder gewerk het, was daar juist 2 manne wat hulle internskap gedoen het, en dit het nou toegeval oor die Desember tydperk, so hulle die voorreg gehad om na die jaar eindpartytjie toe te kon gaan, en die 2 het die meeste van almal gedrink, en Januarie het ons by die kantoor op die instap, was hulle 2 nie meer daar gewees nie, die werkgewer het besluit, maar die 2 kon nie hulle self gedra het nie, en toe sy die enigste 2 van almal wat daar gewerk het, wat toe nie teruggekom het op die einde van die dag nie. So nie, is waar wat ons sê. Ja, wel, hy is 'n arbeidskenner, hy werk met al die disciplinêre sake, en hy sê, bly weg, nee, jou toekoms hang daarvan af. Hier is nog een oor health, gezondheid, dit sê so, booze without the binge, en ek lees ons 'n klein stukkie, dit sê, after a stressful year, people are winding down, and year-end parties are in full swing, restaurants are packed, and pubs are full to capacity. It's a time for letting go and reconnecting with friends, families and loved ones. Traditionally, this means indulging in special fare. It's virtually impossible to resist the temptations, but when does too much partying become a health risk? Can you actively lessen its impact? Nou, eerstens wil ek myself in die rede val en sê dat is eintlik baie maklik om die versoeking te weerstaan, wanneer ons vir Christus aan ons kant het, en hom vertrou om ons krag te gee. Maar verder sê dit hierso, research on how bad alcohol is for you can be confusing, but we know there's no magic bullet to mitigate the health risks of too much drinking and eating. Even small amounts of alcohol can be harmful. En as mens gaan kyk na wat alcohol in jou liggaam doen en in jou brein doen, is enige alcohol eintlik al klaar skadelik. En dis die ding is wat ek hier wil uitlig, nog 'n deel wat hy sê, how is alcohol metabolized? Maar hier is nou iemand wat alcohol eintlik aanbeveel, maar hy sê net nie oormaat daarvan nie, en hy gee vir jou raad oor hoe om nie dronkenskap in te gaan, of om, wat noem mense dit, as jy nou die volgende oggend nie lekker voel nie, dat jy nou nie daai gevoel het nie. Maar hoor hier, so sy eie woorde, hy sê, alcohol is a toxin that is primarily metabolized and eliminated through the liver. En die woord wat my uitgestaan het is toxin, so iemand wat weet, iemand wat dit aanbeveel sê selfs, dit is 'n gifstof. Dit is 'n gifstof. Ja. As dit net 'n gifstof was, maar nou is dit 'n verslawing, en hy gaan onmiddellik na jou brein, hy benewel jou brein, en die Heilige Gees kan nie praat met 'n besope persoon nie. Gewone mens kan met hom praat, jy kan met hom sins praat nie. Ek het gehad werkers, as hulle kom en hulle is onder die invloed
dit help nie met hulle te praat nie, laai op, gaan laal af by die huis, jy kan niks met hulle doen nie, hopeloos. Ja, tragies. En dis ook die ding waar hoekom ek Christene veral aan sal raai om nie aan dit deel te neem nie, is ons moet altyd in 'n posisie wees waar ons moet kan getuig vir Christus. Presies. En dis ongelukkig so dat mens nie vir iemand sal wil luister as hy jou probeer evangeliseer of bereik, as hy dronk is op daai oomblik. Hy kan nie, sy kop werk nie reg nie. En dis die ding, en min mense sal eintlik vir hom luister en hom ernstig opneem as die persoon dit doen. En die Heilige Gees kan ongelukkig nie praat met 'n dronk persoon nie, want jou verstand is beneveld. Kan nie reg dink nie. Ek het nou hier so interessante een, hierdie kom uit International Express, dis 'n Britse koerant, maar dis 'n wat in Suid-Afrika daar gedruk en versprei word. En hy sê so, wine lovers risking a cocktail of pesticides. Jy het nog gepraat, is toxic, nee. Nou, toxic en pesticide is verskillend. Kijk, wat sê lees op. Potentially hazardous pesticides have been discovered in wine samples with residues from 19 different chemicals, say campaigners. 3 more were found in 72 tests done in 2016. 9 wines had substances with links to cancer, while 1 sample alone contained 6 different pesticides. Dis die gifstowwe waarmee hulle bespuit daarso. France had the highest number of pesticides at 39 out of 18 tested, while Italy had 26 residues in 10. The UK had none from 1 sample. The Pesticide Action Network UK carried out the analysis of the data. Nick Mull from the group said, this massive rise in pesticide cocktails. Dis nou weer 'n interessante woord, né? Cocktails wat jy maak dan met drankjes, maar nou sit 'n pesticide cocktail. 'n Cocktail, 'n mengsel vol van hierdie gifstowwe. Should be of grave concern because we know that chemicals can become more harmful when combined, and yet we continue to set safety limits for just 1 chemical at a time. The organic wine sector is flourishing, proving that it is possible to produce wine without relying on toxic chemicals. Ja, organiese wyn. Ek het gewonder met tye, hoekom hy organiese wyn? Wyn is mos organies. Maar nou sien hoe hulle dit goed bespuit en the cocktail of pesticides daar. Verskriklik, né? Ai. Sure. Lees ons verder hier, so dit sê, Mr. Mole said rates of chronic diseases such as cancer and Parkinson's are rising. We urgently need to take a precautionary approach. Pesticide Action found 134 different pesticide residues across all produce, half classed by the UN as highly hazardous. Mr. Mole urged new Environment Secretary Steve Barclay to make good on promises for better protection from pesticides. Ja. Sure. Nou ja. As ek weer iemand hoor praat van cocktails, gesê ja, cocktails of pesticides, dis wat jy nou daar drink, cocktails of pesticides daar, behalwe dat jy gaan kop geaffekteer en soorts. Ja, ons het so nou en dan die voorreg om te kyk na wat 50 jaar gelede gebeur het. Dit verskyn nou gereeld in die burger, maar so nou en dan val dit mooi in by die onderwerpe wat ons bespreek. En as ons nou kyk wat 50 jaar gelede gebeur het, sê dit hierso, mense gedra hulle soos diere. Die publiek se gedrag op Kersdag in die Johannesburgse dieretuin was walglik en skandelik, het die kurator Dr. Tony Brooks gister gesê. Dronkenskap, die dansery op die grasperke, die harde musiek van draaradios en die dierlike gedrag van sommige mense het die diere die skrik op die lyf gejaag. Maar ek stem nie saam daarmee nie. Kyk, die opskrif daar is, mense gedra hulle soos diere. Nee, diere gedra hulle nie so nie, mense gedra hulle erger as diere. Dis hy dan, ja. Diere word nie dronk nie, diere gaan nie tekeer met mekaar en sovoorts nie, mense is erger as diere. Mense se kop het uitgehak daarso. Ai. Mens kan sê, die wat meer normaal opgetree het, was binne die hokke toegesluit en die res kon vrylik buite rondgeloop het. Ja. Nou ja,
Hier is nou net enetjie ook uit dieselfde Britse koerant, International Express, hy sê, new action to tackle the nightmare of spiking. Home Secretary James Cleverly has urged victims of spiking to contact police as he announced laws to make it easier to prosecute culprits. This statement will make it clear that spiking, which can include adding drugs to a drink or injecting victims directly, is a serious crime that can lead to a 10-year jail sentence. Dis nou waar mense hierdie ander goed by die vrouens se drankies gooi en dan paas uit en dan doen hulle verkeerde dinge, rank hulle aan, verkrag hulle ensovoorts en dit gebeur vreeslik baie en meeste word nie eens aangemeld daar nie. Hier is nou baie streng wetgewing in Engeland daarteen. Sure. Nou nog ene wat sê role models. Parents urged to help fight underage drinking. En het brei so 'n bietjie uit oor hoeveel kinders al deelneem aan drinkpartye en so voorts. Maar een mooi stuk advies wat hier aan die einde gegee word, is die skrywer en sy sê, of dit praat nou van 𝗕𝗙𝐬𝐿𝐴 𝐿𝐴 en dit sê, she set firm house rules on no alcohol and being good role models were some of the things parents could do to curb the problem. En dis die ding is in my oë 'n goeie rolmodel is iemand wat jy presies kan volg. En dit help jy preek vir jou kind, moet nie rook nie, moet nie drink nie, moet nie dit doen nie, maar dan is jy eintlik besig om dit te doen. En jy moet die voorbeeld wees, nee, voorbeeld stel. Dis die ding, ja. Ja, nee, ek is, oor een ding is ek verskriklik bly dat ek groot geword het in 'n huis waar daar geen rokery was en geen drank nie. Glad niks nie. Ek het tot vandag nog nie eens 'n blikkie bier gedrink, waar ek verskriklik bly is, want ek het 'n alkoholmentaliteit. Alles wat ek doen ek in oormaat, en ek sou nou ek sou al die wynplaas in die Kaapie plat gery by elke enkele een, en elke enkele een se cocktails gebrood en almal, en hy sou my so gevang het. En so daardie ander man gebeur, ek moes sou herken het, nee, ek is nou alkoholist, ek is so bly, ek is daarvan vrygestel, dank die Here, prys die Here daarvan. Wonderlik. Ja, hier is nou 'n brug waaroor ek 'n bietjie teleurgesteld is. Partykeer leer jy sulke brugte, dan sê jy nou maar, jammer oor die gebeurtenis. Jy weet, kyk hierso. Craft Beer, first ever brewery to open in UAE, United Arab Emirates, dit is nou daar in 'n moslimland. Daar is alcohol totaal verbode. As jy uit 'n vliegtuig uitklim en jy's bietjie besope, vat hulle jou, so jy terug in die vliegtuig en jy moet die land uit. Jy mag nie daar drink nie, jy mag ook nie daar kom met alcohol in jou liggaam en jou kop, pak jou terug, wat vir my, en ek ondersteun daardie beginsel daar. Dan sê hulle, the Craft by Side Huisler Brewery will open the UAE capital of Abu Dhabi before the end of 2023, becoming the first legitimate producer of alcohol in the country, regional media reported this week. Soos, wat dink hierdie moslims van die Christene? Wat hulle pap drink, al is hulle nie Christene nie, dit word goedgekeur in Christenlande, en die moslimlande glad nie. Wat is ons? Dit is 'n verskriklike tragiese voorbeeld. Maar jy weet wat my die meeste bekommer, is van die mense praat en sê, ja, maar Christus het wyn gemaak. Jy weet, dit is nou die cut-off, dan mens niks meer om te sê nie, maar Christus het wyn gemaak. Maar, as jy bietjie gaan dieper delf, dan is dit nie korrek nie. Ek wil hierso weer eens vir kykers wys op hierdie boekie, die naam is Wine in the Bible, a biblical study on the use of alcoholic beverages deur Samuel Bakjoki. Daar's 'n dik boek en hierdie is 'n verkorte weergawe, maar hierdie boekie kan jy kry per WhatsApp. Ek stuur die boekie vir jy per WhatsApp as jy wil. En dit praat hierso, nee, die inhoud wil ek vir jou kyk, nee. A look at the drinking problem. A Christian responsibility. Verantwoordelike Christene. 3 major views conclusions. The meaning of wine, die woord wyn, the meaning of wine in English,
the meaning of the Latin venom, wat gebruik word, the meaning of the Greek oinos, wat in die Bybel gebruik word, the meaning of the Hebrew jahan, en al die verskillende woorde word vertaal gewoonlik net as wyn. Party plekke vrug van die wynstok, maar maak het kort, so maak het sommer wyn. Maar nie als is alkoholiese wyn nie, baie daarvan is nie alkoholiese wyn of vruchtesap, druivesap sonder alcohol. Hoofstuk 3. Wine in biblical perspective. Biblical approach of unfermented wine. Biblical disapproval of fermented wine. Wat staan in die Bybel daar? Hoofstuk 4. The preservation of grape juice. Preservation of fermented wine. Preservation of grape juice, hoe dit in die ou dae gewone druivesap daar kon vir lang tye hou. Dan hoofstuk 5, baie belangrik. Jesus and wine. The wedding at Cana. New wine in wineskins. Is old wine better? Was Jesus a glutton and a drunkard? Want is waarvan hulle hom beskuldig het. Ja. Hy het mense dronk gemaak en die beste wyn gebring. Hy was 'n dronkaard en hy het vir mense wyn gemaak. Hulle wyn drink en dronk word daar. Die ding is, hy het altyd saam met die dronkaards tyd spandeer. Ja. My mense sê, nou, toe hulle hom aangekla en gesê, maar kyk, die seun van mense het gekom en hy eet en hy drink. Ja. En toe waar Jesus self het gesê, Johannes het nie gekom en geëet en gedrink, maar die seun van die mens kom. En baie mense sê dit en sê, maar kyk, Jesus het gedrink. En hy was 'n dronkaard en dis waarvan hy beskuldig was. Ja. Hy het met die dronkaards gemeng om hulle op te hef. Om hulle te bekeer. Ek sal ook gaan na 'n werkspartytjie waar ek drink, maar ek drink my appeltaas en niemand kyk jou skeef aan nie. Dit is alles doodnormaal. Kyk daar so. Ja, né? The communion wine. Hier is 'n verskriklike belangrike hoofstuk om vanuit die Bybel die mense die regte kennis te gee daar. Meeste Christene ignoreer dit. Dan die laaste hoofstuk. Wine in the Apostolic Church. Acts wine, filled with new wine. Ephesians 5. Do not get drunk with wine. 1 Timothy. Use a little wine for the sake of your stomach. Dan admonitions to abstinence. So as kykers, ek stuur die boekie vir die gratis. Stuur my 'n WhatsApp, baie van julle het my WhatsApp nommer. My nommer is hierso op die TV word gewys, laat my weet. Ek stuur die inligting, laat ons hierdie drankvloek en die vernietiging van huisgesinne kan stop. En met hierdie bonus wat elke kyker kry, hierdie e-boekie per WhatsApp, sê ek vir u totsiens. Ek sien uit na almal se WhatsAppe wat aanvra dat u dit kan kry en kan deel met ander. Daarmee mag u 'n gesonde, alkoholvrye rustyd hê, waar ons vakansies nou uitloop daar en die einde kom, meeste werk al daar. Bly, moenie gaan en drink by werkspartytjies nie. Moenie daar, laat jy daar van die werk verloor nie. Sterkte, mag die Here u seën, bly 'n voorbeeld vir die Here en vir die familie en die gesin. Kykers, baie dankie dat julle weer ingeskakel het die week. Dit was werklik weer eens 'n voorreg om te kon gesels en te kyk wat die koerante sê. En volgende week gaan ons dieselfde doen en ons sien uit om julle dan te sien. Totsiens.